Goeiedag geliefdes. Lekker om weer saam met julle te wees. Prof Aubrey hierso. Jesus Christ Reformation Ministration and Theological Seminary in die Vaaldriehoek, Gauteng. En ek wil jou vra, gee jy nog ooit 'n bietjie om? Gee 'n bietjie om vir jouself, gee 'n bietjie om vir jou medemens. Want weet jy geweet dat daai klein bietjie omgee, teenoor iemand anderste, keer absoluut groot hartseer. Daai klein liefdesblytjies droog baie groot trane op. En dan daai klein boodskapietjies wat jy saamstuur, bring baie groot vreugde in die lewe van daai persoon. Maar daai klein glimlaggies, o ja, hulle verlig groot donkertes. En onthou, klein herinneringe bly vir altyd. Geliefdes, dis die klein dingetjies. Die klein dingetjies in hierdie lewe wat die lewe vir my en vir jou die moeite werd maak. En ons is vir mekaar mos onmisbaar, is dit nie? Want as dit nie is nie, moet dit ons so maak met hierdie klein dingetjies wat ons aan ander mense se lewens insaai. Daai klein dingetjie. Dit hoef nie groot dinge te wees nie. Daai klein bietjie omgee. Daai klein bietjie liefdesblytjies. Daai klein kort boodskapietjies. Daai klein glimlaggie wat jy gee. Dit maak alles saak in die einde van die dag. Nou as ek 'n klein bydrae moontlik in jou lewe kan bring en kan lewer, skakel my gerus by 076 479 7517. Tot volgende keer wat ons weer by mekaar uitkom. En ek vra vir u by voorbaat, hoekom druk jy nie net daai knoppie wat sê, ons gaan hom bietjie deel nie. Daai knoppie wat sê, kom ek sluit aan by hierdie YouTube kanaal. Ek wil graag deel wees om van hierdie kort boodskapietjies te hoor. Maar die keuse is joune. Tot wederziens. Totsiens.